Goeiemorgen graad 9 is. Vandaag gaan ons weer een bykie terug gaan en weer gaan kyk na wat ons by die vorige les mee gestop het. Onthou, toe ons laas gesels het, het ons begin met tabs, of wat hulle noem, tabstoppunte of tabelstoppunte. Goed, soos wat ek gesê het, het ek bykie inligting gaan leen by Study Opportunities, in een van hulle boeken, en ons het laas keer deur hierdie inligting gegaan, deur te kyk na hoe mens een tab kan insit, dat die tab stop aangedui word met een paaltjie wanneer jy jou show and hide aansit, en dat wanneer jy jou tab knoppie druk op jou sleutelbord, daar die paaltjie gaan verskyn, maar vir daar die paaltjie om te verskyn, het ek vir julle gesê, moet julle onthou dat jou tab, ag jou show and hide moet aanwees. En as jy jou show and hide knoppie in home tab aansit, dan sal hy jou tabs aandui met daar die balkie. Ons het ook gekyk na 'n paar verskillende tabstoppunte, en ek gaan vandag ook vir julle twee ekstra punte wys. Goed. Dan het ons ook gesê dat jy jou lineaal nodig het wanneer jy jou tabstoppunte gaan insit. Om jou lineaal te aktiveer, gaan jy na View en jy maak 'n regmerkie langs ruler. So as jy jou regmerkie wegvat, sal jy sien is daar geen lineaal. As jy 'n regmerkie terugsit, sal jy sien dat jou lineaal verskyn. Jy kan ook 'n tab op jou lineaal self gaan rondskuif, wat ek vandag ook vir jou sal wys. Dan het ons ook begin en ek het vir jou gesê dat as daar al reeds bestaande data is, gaan jy daar die data eers selekteer voordat jy jou tabs instel. En dit is wat ons laas keer gedoen het. En ek het ook vir jou gesê in jou inligting net vir ingeval jy dit nie raak gelees het op hierdie stadium nie, dat jy eers jou lineaal moet aansit voordat jy met tabs weg. Nou ons, ek gaan hierdie dokument vir julle stuur en wanneer julle terugkom skool toe sal ek dit ook vir julle print met al hierdie spesifieke stappe in. En hy vat jou dan stap vir stap deur hoe om by die regte plek te kom. Goed. Nou om terug te kom by waar ons laas gestop het. Laas keer het ons gekyk na hierdie voorbeeld. Ons het uit 'n vraestel uit het ons hierdie deel gevat. Waar hulle vir jou sê, vind die rooi teks onder die opskrif Responsibilities and Portfolios en gebruik tabelstoppunte by 8 cm en 15 cm sodat die teks soos vol vertoon. Goed. So daardie was wat jou finale teks na moes lyk. Dan het ons gewerk met die data wat soos hierdie gelyk het. Goed. Nou, as jy met jou muis klik op hierdie data, gaan hom net gou vir ons bietjie groter maak, en jy gaan kyk na jou lineaal, sal jy sien dat daar al reeds 'n tabstoppunt is. En as jy ingaan, onthou jou stappe, Home tab, Paragraph, klik op Expander button, dan klik jy op Tabs, en dan geef jou hierdie dialoogboksie. As jy dan kyk, sal jy sien dat daar al reeds 'n tabstop posisie opgestel is, en dat hy wys as center, soos wat hierdie een moet wys. Maar hy is op die verkeerde plek, hy is op 5 cm. En onthou, laas het ek vir jou gesê, kan jy klik op clear all, en dan begin jy helemaal van vooraf. Nou vandag gaan ek vir jou wys wat jy ook kan doen as jy wil op jou tabs werk sonder om daar die bestaande tab te gaan delete. Jy het ook die opsie om 'n tab te skuif deur gebruik te maak van jou lineaal. So as ons kyk na ons vragie, hy het vir jou gesê,
Jy moet 'n tabel stoppunt hê by 8 cm en hy moet so lyk. So met ander woorde, dit moet 'n center tab wees. Jy kan dit sien omdat die inligting gaan van die middel na die kante toe. En hy moet 'n leader hê. Jy kan dit sien deur die streepie wat voor hom verloop of voor hom loop. So leader, duif jou aan dat die streepie wat voor die tabstop is, is daardie tabelstoppunt se leader. Goed. Nou hierdie tabelstoppunt moet op 8 cm wees. As ons kyk na ons data sal jy sien dat die tabelstoppunt op 5 cm is. Nou jy kan in plaas van om daardie 5 cm tabelstoppunt heeltemal weg te vat, kan jy op hom klik om inhou en om trek na 8 cm toe. Nou sal jy sien ek het net een verander. Want ek het die grootste en belangrikste deel het ek vergeet voordat ek begin werk het aan my tabelstoppunte. Wat was dit? Kom ek hoop dat almal van julle weet wat se fout ek gemaak het. Voordat ons enige data verander, moet ons eers ons inligting gaan highlight. OK. So, ons moet ons data gaan highlight van die begin tot reg aan die einde. Nou, wanneer jy 'n tabelstoppunt wil skuif op jou liniaal, is dit baie belangrik dat jy seker maak dat jy net die spesifieke data highlight. As ek te veel highlight, so met ander woorde ek highlight hom, maar ek gaan verby daai punt, gaan my tabelstoppunt nie altyd wys nie. Jy sal sien op die oomblik, wys my tabelstoppunt as 5 cm, maar baie lig. Dit is omdat ek al reeds een van die lyntjies se tabelstoppunt verander het. As ek nou gaan klik op daardie 5 cm een en ek trek hom na 8 cm, word hy duideliker, want nou is almal presies dieselfde. Goed. So dit is 'n ander manier om jou tabelstoppunte te verander, deur hulle op jou liniaal te trek. Jy kan dit doen deur hulle een vir een te trek, of jy kan dit doen deur almal te highlight en jou hele tabel op een slag te doen. Goed. Nou ons is ongelukkig nog nie klaar nie, want ons teks lyk nog nie soos ons prentjie nie. Ons kort nog 'n tabelstoppunt by 15 wat 'n linker tab is. So as ons nou ingaan na ons data toe, nog steeds home, nog steeds by paragraph, nog steeds expander button, gaan ons steeds op tabs klik. Jy sal net sien, nou is die 8 cm ingestel in plaas van 5 cm. En nou kan ek net my 15 cm gaan insit en hom gaan set. Kyk net baie mooi dat elke keer wat jy 'n nuwe tabelstoppunt insit, skuif hom na die blok aan die onderkant. Die 8 cm gaan nie weg nie, hy is nog steeds daar. Die 15 cm word net bygevoeg. En dan klik ek op OK. Goed, weer eens. Hoekom het hy net my een lyntjie gedoen? Want ek het nie my data alles gehighlight voordat ek ingegaan het na paragraaf, na tabs, my tabelstoppunte gaan insit en hulle saam gedoen het nie. Goed, so ouens onthou om nie jouself daar in die voet te skiet deur nie eers jou data te highlight voordat jy aan jou tabelstoppunte gaan werk nie. Anders gaan jy dit een vir een moet doen en jy het nou agtergekom dat daar nie altyd tyd is in eksamen om weer werk oor en oor en oor te gaan doen nie. As ek tevrede is, klik ek op OK en dan sal hy outomaties my inligting rondskuif. Nou wat gebeur as byvoorbeeld dit nou gebeur het? So met ander woorde, hy het nie almal gaan sit waar hulle moes wees nie. Dan gaan klik ek net daar waar die fout is,
en ek druk my tab knoppie op my keyboard, dan maak hy dit vir my reg. Onthou jou show and hide knoppie, wys vir jou waar jou inligting almal is. En of almal gesien word as 'n tab en nie net as 'n spasie nie. Goed, so ouens, dit was waar ons laas gestop het. Nou, dit is ongelukkig nie die enigste een wat jy mee te doen gaan kry nie. Partykeer kan hulle die vraag soos volg vra. In plaas daarvan om die data vir jou te gee, sê hulle vir jou, sit tabelstoppunte by 8 cm in die middel met die nummer 4 leader en by 15 cm rechts met die nummer 4 leader en tik die tekst om soos die volgende te vertoon. Met ander woorde, hulle gee vir jou 'n skoon bladsy en jy moet gaan en jou tabelstoppunte eers gaan invoer en dan self jou inligting gaan tik. Nou, om dit vir jou te illustreer, gaan ek my skerm split. Goed, so ek gee my gauw 'n minuut, laat ek dit kan doen, dan kan ek vir jou al twee gelyktydig wys. Hierdie wat ek nou doen, noem ons 'n split screen. So dit beteken, ek vat my skerm en ek deel hom in twee dele, so dat jy twee goed gelyktydig kan sien. Nou is hy. Goed. So nou gaan ek eers gaan na paragraaf. Ek maak my expander button oop. Ek gaan klik op tabs. Ek gaan en dan gaan my tabs insit soos wat my opdrag sê. By 8 cm center tab met die nummer 4 leader set. Dan 15 cm right tab nummer 4 leader set. Dan klik ek op OK. Nou begin ek tik. Miss L. Roper, gaan net bietjie groter maak, wat julle mooi kan sien. Dan druk ek my tab knoppie, sien dat hy my pijltjie insit, en dat my lijntjie al reeds verskyn. Dan tik ek in room 25, by my center tab. Druk weer tab, en jy sal sien dat my pijltjie verskyn. Kyk nou as ek begin tik, hoe verander dit? Kan jy sien dat as ek tik, hy hom nou vat van die regterkant af en hy skuif hom na die linkerkant toe. Enter. En so kan ek dan nou aangaan en my hele lys gaan intik, want my tabs is al reeds gestel. Goed, so jy kry die idee. As jy nie jou tabs of nie data het nie, gaan jy eers jou tabs insit, terwyl as jy data het, gaan jy eers jou data highlight. Okay, nou ouens, dit bly altyd dieselfde. Nou, ek gaan nou nie hulle allemaal intik nie, ek is seker jy kan nou die idee kry. Wat ek wel vir julle wil bywys, is dat jy nog twee verskillende types tabs kry. En jy sal dit sien, wanneer jy gaan kyk na jou tab blokkie. Nou, ek gaan net gaga hier enekie wegvat, dat jy mooi kan sien. Behalwe vir die left, center en right tab, kry jy ook a decimal en a bar tab. Nou, ons gaan nie op hierdie stadium werk met die bar tab nie, maar ek gaan vir jou die decimal tab wys. Goed, want die decimal tab kan nogal lekker gebruik word as jy hom reg gebruik. Kyk, nou hoe die decimal tab werk.
is as volg. 'N Desimal tab is daar om jou desimale syfers se nommertjies alles onder mekaar te sit. Goed. Net gou weer ons bladsy vir ons bietjie groter maak, dat julle mooi kan sien. So kom ons sê nou maar, ek het mense se name gehad. Kom ons sê nou maar, Mrs. L. Cooper. Wag. Ek het vergeet wat ons doen ons eerste voordat ons begin tik as ons nie data het nie. Ons moet eers gaan en eers ons tabs gaan insit. OK. So kom ons sê ek wil 'n tab insit by nommer 6. Dit moet 'n middeltab wees. So ek gaan insit 'n 6 cm center tab met 'n kom ons wys sommer vir julle 'n bietjie like ander leaders. Kom ons sê nommer 2 leader set. En dan wil ek by 11 wil ek 'n decimal tab hê met 'n nommer 3 leader. OK, nou ouens, jy gaan nie noodwendig altyd 'n leader hê nie en in daardie geval gaan jy net klik op none. Goed. So kom ons sê ek het nou 'n lys opgestel van wat se items elke persoon gekoop het, wat hy wou geëet het vir daardie dag. OK. So kom ons sê Mrs. L. Cooper was daar. Sy wou 'n donut gekoop het. En haar donut het gekos R10.00. OK. Goed. Nou, heel eerste wat ek wil hê, jy moet vir my oplet, is jou decimal tab lyk baie soos 'n center tab, maar en dit gaan jy nie noodwendig baie mooi kan sien nie. Kom ons kyk of ek die magnifier kan activate, dan kan ek dit ook vir julle mooier wys. Okay. Kyk bietjie vir my daar. Sien jy? Dit is nou jou center tab of wat lyk soos 'n center tab. Maar wat ek wil hê jy moet oplet is daardie center tab het 'n kolletjie daar langs die streepie. Sien julle dit? Jou gewone center tab by nommer 6. Sal jy, sien jy dit? Terwyl die center tab by nommer 11 is jy onderste bo T, maar hy het ook 'n kolletjie by. Sien julle dit? OK. Nou dit is wat ons noem 'n decimal tab. Nou kyk wanneer ek die volgende items nou bysit. Kom ons sê Mr. C van der Merwe. Hy het gekoop melktart. Goed, kan jy sien dat alles is dieselfde behalwe die punte is nou onder mekaar. Kom ons gebruik byvoorbeeld kyk, kom ons sê mevrou Meiberg se van sy het gekoop 'n koekie en haar koekie was R300. Kan jy sien dat maak nie saak hoe ver terug my syfers gaan nie. My punte en my nulle bly onder mekaar.
Goed, en dit is hoe een decimal tab werk. Hy maak seker dat al jou punte van jou bedrag onder mekaar bly. Goed, nou oukies, dit is al wat ons vir vandag gaan doen. Wat ek wel wil hê, jy vir my moet doen, is as volg. Ek gaan vir jou vrou hierin vra om hierdie notas wat ek vir julle opgestel het, vir julle te stuur. Ek gaan vir haar vra om die data van die verskillende voorbeelde vir julle te stuur. En wat ek wil hê julle moet vandag vir my doen, is julle moet vir my daar die twee vrae beantwoord of oefeninge doen, as ek het so kan stel. Jou eerste oefening wat jy vir my gaan doen, is jy gaan vir my probeer om die afstande opdrag te doen. Nou, as jy hom oopmaak, en juffrou Heren sal dit vir julle via julle WhatsApp groep stuur, as jy hom oopmaak, sal jy sien dat ek eers vir jou die opdrag gegee, en dan is jou data eronder. So met daar hier mee uit te voer. Nou goed, dan wil ek hier met jy ook vir my die plekke een doen. So as jy mooi kyk, sal jy sien jou plekke een is ook opdrag 2. Hy het ook sy verskillende leaderpunte wat ek vir jou gegee het en sy data is daaronder. Jy sal sien hierdie leaderpunte het al reeds sekere tabs in. Jy kan nou hierdie verskillende tabs gaan regstel. So jy hoef nie noodwendig die tabs te gaan uithaal nie, maar jy kan hulle stel. Daar is egter een tab wat verwyder moet word. Goed. So ouens, ek vra dat jy vir my daar die twee sal doen. As jy dan ook kyk op jou tabstops dokument wat ek vir jou gaan stuur. Dit is hierdie ene met jou voorbeeld op wat vir jou sê wat jy met elke item moet doen. Aan die onderkant van hom sal jy sien is daar ook aktiwiteite. Ek wil hier met my asseblief van hierdie aktiwiteite aan die onderkant van hierdie dokument, sien jy sal sien hier soos aktiwiteite wat ek vir jou ingesit het, wil ek hier, jy moet vir my asseblief doen aktiwiteit, nou nommer 1 kan jy nie op die oomblik doen nie, want jy het nog nie door die video nie, hy sal so met jou volgende video wees, maar jy kan vir my nommer 2 doen, en ek wil ook hê, jy moet vir my nummer 3 gaan probeer. Goed, so volgende keer wanneer ek julle sien, gaan ek al hierdie items saam met jou doen, en dan sal ek vir julle die volgende 2 items as huiswerk gee, en dan sal ons weer verder van daar af gaan. Goed, nou Ans, ek hoop vandag was vir jou bietjie interessant, en dat jy dalk as jy los bietjie wat ek ook nou vir jou bietjie meer sin maak, en ek sal julle weer binnenkort sien op ons video's een van die dae.